Eendag, lekker lank gelede, in dinosourus tyd, was daar 'n vallei. Die vallei langs die vulkaniese berg. Dit was die beste plek waar dinosourusse nog ooit kon gebly het. Mal baie gras, varings, die mooiste, massiefste, grootste bome. Papajas wat die brachiosaurus kon eet, was groter as wartlemoene. En daar was baie dinosourusse. Die karnivore het ook genoeg kos gehad. Sulke ryk vlaktes, watervalle, riviere, groen tot persplante met pink blomme, plante wat ander plante eet en plante wat klein dinosourusies eet. Ja, dit was 'n gevaarlike plek, maar dit was elke dag so lekker om daar te wees. Tot een dag wat 'n aardbewing gekom het. En toe die aarde skud. Toe is dit baie vreemd vir die dinosourus. Hulle het bymekaar gekom en 'n vergadering gehou. Almal, niemand mag iemand anders eet nie. Almal moet hulle gedra. Een hand op die kop. Een toon op die mond. Doodstil. En luister. Luister vir oom Triceratops. Hy was baie slim geweest. En hy het vir hulle gesê: "Hier is moeilikheid. Die vulkaan gaan ontplof. En ons almal gaan verdrink in lava." Wat? Van die dinosourus het gesê: "Ag, nonsens man, dit is nie so nie." En toe sê hy net: "Agter die bome is 'n kraak in die aarde. Gaan kyk net na die kraak wat gekom het toe die aardbewing kom. In die kraak is lava daar ver onder. Julle sal dit sien. Julle sal die warm lug voel uitblaas daar en daai kraak gaan op tot teen die berg. Die vulkaan gaan oopbars. Lava gaan uitstroom en ons almal gaan doodgaan. Ons het nodig om die pad uit die vallei te kry. Dis 'n geheime pad. En niemand het die pad gaan skoonhou nie, niemand het hom netjies gehou nie, niemand het gekyk laat dan die klippe inval nie en dan die bome in hom groei nie. Nou sê hy toe, ons het 'n nuwe pad nodig. Wie gaan dit vir ons doen? En niemand het oom Triceratops geglo nie. Behalwe een klein T-Rexie. T-Rexie het sy een armpie opgesteek, maar oom Triceratops kon hom nie sien nie, want T-Rexie se armpies is verskriklik klein, maar het 'n groot stert. En hy lig sy stert in die lug. Maar nog steeds het niemand hom gesien nie, want die dinosourus het almal gelag en weggeloop. Triceratops die T-Rexie stap toe na oom Triceratops toe en sê: "Oom Triceratops, ek wil nie vir jou sê, ek was by daai kraak. Ek het gewonder wat dit is. Ek het bang geword." En dadelik sê oom Triceratops: "Ja, klein T-Rexie, maar dis nie nou die tyd om bang te wees. Dit is die tyd om braaf te wees. Al is jy bang, maak net seker jy's brawer." Kan julle dit sê? Brawer. En van daai dag af sê oom Triceratops: "Klein T-Rexie, jou naam is nou Brawer. Gaan soek jy vir ons 'n pad uit die vallei uit." Dadelik het hierdie klein T-Rexie daar weggespring. Maar die ander dinosourus is almal besig om te speel, langs die rivier moddergevegte hou, vissies te vang, dit het so lekker gelyk. Maar hy gaan nie vergeet van sy groot missie nie. Hy moet die pad uit die vallei kry. Wat is 'n missie? Sy mission, dit wat hy nodig het om te doen. En hy stap verder. Bietjie verder is daar's al sy T-Rex maatjies wat besig is om sokker te speel. Met kokosneute, nou en dan skop hulle 'n papaja, dan ontplof daai ding. Spat oranje goed en dis baie gross. Dit het baie lekker gelyk. Nog steeds gaan hy nie sy aandag laat aftrek word nie. Toe hy verby hulle is, kom hy in die woud. En iewers deur hierdie woud moet 'n pad uit die vallei uit wees. En die volgende oomblik kom nou nog 'n aardbewing. Alles het begin skud. Takke en blare het uit die bome uitgeval. Dit was chaoties. Die diere het net gesê: "Jippie! Woe!" Van hulle het geskree: "Help my, ons gaan almal doodgaan." Maar dit was chaos. Maar T-Rex het geweet: my naam is Brawer en ek gaan die pad vind.
En waar moet die vallei wees? Hy het gekyk, links van hom is 'n hoë berg, regs is 'n hoë berg, en wat moet in die middel wees? Die pad. 'n Pad. T-Rexie het nader geloop na die pad toe. Julle maar daar was riviere met sarkosukusse in. Hy kon nie daar deur die rivier gaan nie. Maar van die aardbewing het een massiewe boom omgeval. Brrr, en daar oor die rivier gelê. Maar hy was nie aan die ander kant heeltemal op die grond nie. Sy punt het so skuins in die lug ingestaan. Wel T-Rex het nog steeds op die boom geklim, oor begin loop. Gly sy voet. Onder daardie boomstomp het die sarkosukusse op hom gewag. Klap hulle bekke. Maar hy was net nog brawer toe hy nog banger voel. Oor die boom geloop en toe aan die ander kant kom toe. Knak daai boom en hy kon op die grond kom. En die hele stuk boom die ander stuk het op die grond geval. En T-Rex het verder gestap. Julle, toe kom hy by die spinnekop uit. Hoe groot dink julle is dinosaurus spinnekoppe? So groot soos 'n groot mens se hand. Groter. So groot soos 'n gesig. Nog groter. T-Rex, nee, nie T-Rex nie, dinosaurus spinnekoppe is so groot so sitkamerbanke. Hulle weppe was staaldrade. Jy kan nie dit breek nie. En in die dag het dit warm geword. En die goggas doodgebrand. Julle, dit was rof. Dinosaurus spinnekoppe was net te gevaarlik. Maar Rexie het 'n stok gevat en 'n klip geslaan. Daai klip het in daai net in die weppe vasgegaan en dit gebreek. Spinnekop het begin kwaad word. En hy het bang geword want hulle wil hom byt. Maar wat word hy? Brawer, so Rexie het verby gehardloop. So vinnig as wat hy kan verby die spinnekoppe. Verder en verder met die pad af en die berg het hoër en hoër op hom opgestaan. Later was daar kraanse gewees en 'n massiewe klip. Hy moes 'n plan maak om die massiewe klip uit die pad uit te kry. Toe hy om die klip wil loop, toe sien hy, daar's 'n grotopening. Rexie het in die grot gaan kyk. Dit was 'n massiewe grot. Maar dit was pikdonker. Hy kan nie sien wat aan die ander kant nie. Begin nog 'n aardbewing. En Rexie hoor hoe begin klippe van die berg afrol. Dadelik hardloop uit die grot uit en toe opkyk, kom daar 'n massiewe rots. Julle, daai rots val op die grot se dak en breek deur die grond. En raai wat? Die grond en die klip val op 'n hoop dat T-Rexie daar kan probeer oorklim. En met 'n paar spronge toe sy bo-op. Raai wat sien hy? Hy sien die opening van die vallei. Al wat hy nou moet doen is om die ander diere te gaan haal. Maar gaan hulle nog oorwees? Want met daai aardbewing toe hy omdraai, toe sien hy rooi lava die berg uitskiet en afloop in die vallei en waar al die dinosourusse is. O, gatsie. Is hy te laat? Hy terughardloop so vinnig as wat hy kan. Die spinnekop het natuurlik in die bopunt van die bome opgeklim. Hulle het nette gespan met hulle weppe. Dat lyk soos valskerms en die wind het van die vulkaan af gekom en hulle uit die vallei uitgewaai. Reg uit oor die opening wat daar is tussen die berge. En ek sê teruggekyk en gesien, daar, ek moet daai spinnekoppe volg. Toe hy by die sarkosukusse kom, julle sarkosukusse was weg. Hy het glymerke gesien verder af met die rivier. Die rivier het na ondergrondse tonnel toe gegaan. Hy kan nie swem nie, so hy het met die boom oorgehardloop, deur die bome gebreek en wat sien hy? Gaas, dinosaurus het in mekaar vasgehardloop, in die ronde, heen en weer, kruis en dwars. Van hulle het hulle eie sterte gebyt. Hulle was sommer die mekaar van vrees. Maar wat was hy? Brawer. Hy het hulle net geroep. Hy het gefluit. Julle! Maar niemand het hom gehoor nie. Oom Triceratops het nader gekom en gesê, Rexie, ek hoop jy het vir ons 'n pad gekry. Sê oom, ek het. Maar die diere moet kom, hulle moet nou kom. Julle, want agter hulle teen die berg af, het stukke van die berg afgebreek. En soos die stuk afbreek, loop die lava oor die rand en kom af. Die boom het aan die brand geslaan aan die ander kant. Julle, daar was 'n lava golf aan die kom. Die diere moet nou hardloop, al die dinosourusse. So om T-Rex het 'n verskriklike skree gegee. Diere het opgehou. Almal het vir hom gekyk en hy het gesê, dit is die tyd dat ons vir klein Rexie volg. Hy was die enigste een wat braaf genoeg was om 'n pad te gaan soek het. Volg vir Rexie, julle. Rexie moes spring want al die dinosoure was so bang.
Hulle wil hom onderste bo hardloop. So Rex het net omgedraai en begin hardloop. Hy moes onder hulle pote uitbly. Julle, oor die bome by die rivier, toe dan die Sargassoukas is nie, hardloop die dinosourus soos om die rivier en agter hulle kom daar die rooi golf lava wat al die bome doodbrand. Die lava kom en hulle ryk dit en 4 julle van die bome het uit die grond uitgebreek. En soos hout 4 pile in die lava reguit op hulle afgerol soos surfborde wat brand. Branderplanke. Dink julle dit kan werk? Nee. Wel, hulle het gekom en die dinosourusse moes vlug. En Rex het hulle gewys verby die woud waar die spinnekoppe was en al wat hy sê is volg daai laaste spinnekoppe. Julle, toe hulle daar kom by die klippe, toe spring hulle oor en nog een aardbewing. Maak laat 'n groot klip hulle hele pad toeval. Maar oom Triceratops maak pad vir die klein Steglemas. Hulle hardloop en stamp hulle almal koppe, hulle se koppe gelyk teen daai klip vas. Laat die klip kraak, uit die pad uitrol en daar's 'n pad uit die vallei uit. En hulle kon elke dinosourus red en betyds uit die vallei uitkry. Want hoe hulle die laaste een se voetspore oor die uitgang gaan, toe spoel die lava net so agter hom. Vas teen sy voetspore. En as ons vandag daardie vallei gaan soek, sal ons die plek kry waar die lava koud geword het, een massiewe klip is, tussen 2 berge. En die stukkie voor jou, as jy hom uitbreek uit die grond uit, gaan daar dinosourus se spoor in wees. Maar die dinosourus het dit gemaak, en hulle het buite die vallei gevaarliker dinosourusse gekry. Maar hulle moes braaf wees en 'n lewe vir hulle self maak, 'n nuwe huis kry, 'n nuwe plek om te bly, tussen al die nuwe dinosourusse.